Ag, goeiemôre. Baie welkom by nog 'n bespreking van ons weeklikse les saam met SSL. Ons is by ons 4de kwartaal, die dood om te sterf en ons toekoms hoop. En ons is hierdie week by les 11 vir 3 tot 9 Desember. En ons onderwerp vir les 11 vir hierdie week is eindtyd misleiding. Ons gee teks hierdie week vind ons in 2 Korintiërs 11 vers 14 en 15 en dit lees soos volg. En geen wonder nie want die satan self verander hom in 'n engel van die lig. Dit is dus niks spesonders wanneer sy dienaars hulle ook voordoen as dienaars van geregtigheid nie, maar hulle einde sal wees volgens hulle werke. 2 Korintiërs 11 vers 14 en 15. Ek lees weer. En geen wonder nie, want die satan self verander hom in 'n engel van die lig. Dit is dus niks spesonders wanneer sy dienaars hulle ook voordoen as dienaars van geregtigheid nie maar hulle eindes sal wees volgens hulle werke 2 Korintiërs 11 vers 14 en 15 Kom ons bid saam Hemelse Vader baie dankie vir nog 'n geleentheid om U woord te open en daaruit te lees Hemelse Heer baie dankie dat U woord duidelik is maar tog Here word U woord verdraai deur die bose om mense te laat glo in die leuen van Satan Help ons Here asseblief dat ons u waarheid en u woord sal sien en dit kan oordra aan ander. Seën ons op vandag se les. Ons bid dit asb. in Jesus se naam. Amen. Hi, goeiemôre. Baie welkom by ons bespreking vir vandag se les. Ons is by Donderdag 8 Desember Persoonsbedrog en ander verskynings. Nou die lesie begin hierso. En dit praat weer hierso van waar sê hy? iets wat met waar sê hy ry saam gaan en dan sê dit verder maar waar sê hy is heeltemal die verkeerde vertaling in die Engelse lesie sê dit similar to necromancy a ah, en dan sê dit verder waar sê hy en necromancy het niks met mekaar uit te wyn nie in Afrikaans is dit necromansie en necromansie is die oproep van bose geesse waar sê hy is om voor te doen dat jy die toekoms kan vertel So ek wil net hierdie korrigeer en ek gaan dit ook so lees. En dan word die persoon persoonsbedrog gebruik en ons kan ook die woord identiteitsdiefstal gebruik net om dit bietjie meer duidelik te maak waaroor dit is wat dit gepraat word hier. Maar kyk wat sê die lesie in hierdie eerste vers en dan maak dit dit mooi duidelik. Iets wat met nekromansie saamgaan is demoniese persoonsbedrog wat in die vorm van afgestorwe familielede vriende of enige iemand anders verskyn. So hier in hierdie nekromansie is daar dan hierdie identiteitsdiefstal die want die persoon maak hulle self voor of hierdie bose gees, hierdie demoon, hierdie gevalle engel maak hulle self voor dat hulle moet lyk like soos die afgestorwe persoon. Klink soos hulle uh uh soos die mense wat afgesterf het. En en alles hierdie is natuurlik sataniese misleiding. En dit is gevaarlik en dit is baie onloklik vir almal wat nie in God se woord gegrond is nie en hulle word dan dus daardeur bedrieg. Ons lees twee aanhalinge uit die Groot Stryd bladsy 557, bladsy 624. In die eerste aanhalinge bladsy 557 lees: Waar die leenagtige geeste hulleself as die apostels voordoen, later die apostels weer spreek wat hulle voorheen onder ingewing van die Heilige Gees op aarde geskryf het. En dit is baie waar en dit is 'n baie goeie kenmerk teken. Dat hierdie geeste gaan praat of dit nou hulle gaan ook van sye my oupa wees of wie ook al wat afgestorwe het. Hulle gaan praat wat teen die Bybel is, maar moenie dink dat die duivel en sy engele is dom nie, want hulle gaan die leuen meng met baie waarheid daar sou sy waarheid moet lyk soos wat uh, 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 die duiwel gedoene het toe hy met Eva gepraat het en toe hy Jesus versoek het in die woestyn gebruik hy die woord van God en praat hy 'n sekere gedeelte is die waarheid maar hy het verdraai dit en daar sit hierdie leen skelmpies daarin en so word mense baie maklik mislei en dis dan wat hierdie leenagtige geeste ook doen hulle doen hulle self voor as ander mense maar hulle praat teen die woord van God die tweede aanhaling in bladsy 624 lees soos volg Dit sê ehm um, as kronende toneel in die groot drama van bedrog sal Satan hom voordoen as Christus. So die duiwel gaan homself voordoen as Christus, as die Messias wat gaan kom. Hulle gaan dit doen op 'n manier dat almal hom gaan aanvaar, die Jode, die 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 ander gelowe ook. En die uh, soos hulle Engels sê die mainstream Christene ook vandag wat glo in hierdie onsterflike siel. Uh ehm um, wat natuurlik ook baie te doen het met die profesie van die Bybel en dan die, die profesieë so verdraai kan word. Ehm uh, maar kom ons kyk wat sê die Bybel vir ons in 1 Korintiërs 11 vers 14 en 15 en Efesiërs 6 vers 10 tot 18 en 2 Korintiërs 11 vers 14 en 15 lees. En geen wonder nie want die Satan self verander hom in 'n engel van die lig. Dit is dus niks spesonders wanneer sy dienaars hulle ook voordoen as dienaars van geregtigheid nie, maar hulle einde sal wees volgens hulle werke. En hierdie is natuurlik ons gehele teks vers ook vir die week. En dan Efesiërs 6:10 tot 18 lees. Uiteindelik my broeders word kragtig in die Here en in die krag van sy sterkte trek die volle wapenrusting van God aan sodat jy standhou kan bly teen die liste van die duiwel want ons worstelstryd is nie teen vlees en bloed nie maar teen die owerhede teen die magte teen die wêreld heersers van die duisternis van hierdie eeu teen die bose geeste in die lig daarom neem die volle wapenrusting van God op sodat jy weerstand kan bied in die dag van onheil nadat jy alles volbr volbring het standhou kan bly staan dan vas julle lendene met die waarheid om God met die borswapen van die geregtigheid aan en askoene aan jou voete die bereidheid van die evangelie van vrede behalwe dit alles neem die skild van jou geloof op waarmee jy al die vuurige pile van die bose sal kan uitblus en neem aan die helm van verlossing en die swaard van die gees dit is die woord van god terwyl jy met alle gewetensmeeking by elke geleentheid bid in die gees en jy's daartoe wak met alle volharding en smeking veral die heiliges. Nou wat moet ons beskerming dan wees teen hierdie demoniese misleidings? Paulus waarsku ons dat ons wortelstryd is nie teen mense nie, maar dis teen die owerhede, die magte, die wêreldheersers van die duisternis en die bose geeste en die lig volgens Efesiërs 6:12. Ons kan alleenlik beskerm word teen hierdie misleiding wanneer ons die volle wapenrusting van God aan het op ons neem nou hierdie sataniese persoonsbedrog of identiteitsdiefstal is baie skrikwekkend en baie misleidend maar dit kan nie diegene wat deur God beskerm word en in sy woord gegrond is ontkant vang nie diegene wat die Bybelse leering van die ware waardelike onsterflikheid van die mens daaraan vashou weet dat sulke kommunikasie met die dode 'n sataniese oorsprong het e daar dit verwerp moet word. Dit maak nie saak hoe kragtig, hoe oortuigend en skynbaar werklik die manifestasie is nie. Ons moet altyd op die Bybelse leerstelling dat die dode in die graf slaap, vashou. Dink daaraan. Een van jou geliefdes sterf en jy glo dat dit hierdie geliefde is wat aan jou verskyn. En daar word aan jou gesê hoe lief die persoon jou het en hoe baie hulle jou mis. En hulle praat oor dinge waarvan ja net hulle alleen van weet. Daar word ook genoem dat hulle nou op 'n beter plek is. Indien 'n persoon nie volkome in wat die Bybel oor die toestand van die dode leer gegrond is nie, dink net hoe maklik daarvoor so 'n misleiding gesoek sal kan word, veral omdat so 'n persoon dit ook graag wil glo. Ons vra gynaande van die dag lees ons volg Wat beteken dit om die volle wapenrusting van God aan te trek? Hoe kan ons dit elke dag op elke gebied van ons lewens prakties doen en nie net wanneer ons met eenduidige misleiding te doen het nie? Wel, die antwoord is vir ons baie mooi saamgevat in die wapenrusting van God in Efesiërs 6 vers 14 tot 18. En kom ons kyk dit gou-gou weer daarna, vers 14. Staan dan vas julle lendene met die waarheid om God. Die Jesus het gesê in Johannes 17 vers 17, toe hy tot die Vader bid. U woord is waarheid. En dan sê dit met die borswapen van geregtigheid. Waar leer ons van die geregtigheid? Ons leer daarvan in die Bybel, vers 15. En askoena aan julle voete die bereidheid vir die evangelie van vrede. Met ander woorde, dit wat ons dan die waarheid wat ons ontvang deur die woord van God, die geregtigheid, moet ons deel met ander. In vers 16 Behalwe dit alles neem die skild van geloof op waarmee jy al die vuurige pile van die bose sal kan uitblus. En Paulus sê in Galasiërs dat ons kry geloof deur die hoor van die woord van God. En dan vers 17 en neem al die helm van verlossing. En waar vind ons die verhaal van verlossing? Ons vind dit in die woord van God. En die swaard van die gees, dit is die woord van God en dan sê vers 18 terwyl jy met alle gebed en smeking by elke geleentheid bid in die gees en jy s'daartoe waak met alle volharding en smeking vir al die heiliges. So kortweg wat hierdie gedeelte sê is, lees jou Bybel, bid elke dag en getuig van God. Kom ons bid. Hemelse Vader, baie baie dankie dat U U voortgegee het sodat ons vas kan staan in die waarheid en dat ons nie gevang kan word deur hierdie bedrog wat die duiwel al van die begin af verkondig het nie. Hemels Here, help ons asseblief om hierdie studies behoorlik te doen. Lei ons dan deur u die gees sodat ons hierdie waarhede kan oordra aan ons geliefdes en die mense rondom ons. Want Here, daar kom 'n groot misleiding wat hierdie aanbetref. Help ons Here asseblief om ligte te wees in hierdie donker wêreld vir ons broers, ons susters, ons ons bure, ons vriende en ook ons vyande. Ons bid dit asseblief in Jesus se naam. Amen. Daar sê baie dankie julle. Ons is uitgeskakel vir vandag se les. Tot volgende keer. God se rykeseën.